Voel dit vir jou ook dikwels asof niks minder as perfek goed genoeg is nie? Asof die wêreld, ander en jouself deurentyd druk op jou sit om alles altyd reg te doen, deur 'n ring getrek te wees en altyd die regte dinge te sê. Dit mag wees dat jy om watter rede ook al moed opgegee het oor hierdie nie perfek wees illusie. Maar dit kan ook wees dat jy gedurig nog jouself kastei met jou swakhede, veral as jy jouself met ander vergelyk. Nou die dag toe ek weer so onperfek voel, dink ek: wat en wie sou ek wees indien ek dan nou wel daardie trofee gewen het? Sou ek met deernis en liefde na ander kon kyk? Sou ek ander maklik kon vergewe in die wete dat ek ook maar dikwels struikel? Sou die lewe dan opwinding ingehou het in die bewuswees van al die berge en dale om en in my? Nee, ek dink eerder dat sogenaamde perfektheid, sogenaamde altyd reg en uitmuntend wees nogal vervelig kan wees. Ons eensame, begriplose en selfs meerderwaardige mense kan maak. Dis toe wat ek bid. Here, ek is so dikwels so vies in myself. Worstel baie keer met my tekortkominge. Ek kyk na ander en wens dat ek ook so kan wees. Ek lees van ander wat presteer en dink: "Ai, ek is darm maar so gewoon." En dan, Here, hoef ek U nie te vertel hoe dikwels ek ook maar met die beste bedoelings in die wêreld van spoor afraak en op ander se harte trap nie. Ek staan met die beste bedoelings op en dan vererg ek my sommer oor sommer net iets kleins. Ek verwag van ander wat ek self nie kan doen nie. Ek vergeet om sekere belangrike dinge te doen omdat ek kies om eerder aan die maklike, laaghangende vrugte aandag te gee. Ek neem myself voor om meer tyd te maak vir ander mense en vir dit wat belangrik is. En dan laat ek toe dat my verantwoordelikhede en verpligtinge met my tyd weghardloop. Here, en nou praat ek nie eens van die gevalle voornemens om meer tyd by u voete deur te bring en u woord meer te lees nie. Dankie, Vader, dat U met die wete dat ons almal so vol krake is, U seun gestuur het om ons skerwe menswees op te tel en ons skoon te was met sy bloed. Kom ek en jy neem vandag weer die woorde van Hebreërs 10 vers 21 ter harte. Kom ons gaan na die heiligdom, ja, tot voor God met opregte hart en absolute vertroue, terwyl ons harte deur besprinkeling gesuiwer is van 'n skuldige gewete en ons liggame gewas is met skoon water. Kom ons hou ook styf vas aan die hoop wat ons bely, want ons kan op God staat maak. Hy sal doen wat hy beloof het. Gaan leef vandag met die wete dat ek en jy nie perfek is nie, maar dat dit juis is waarom hy gekom het en dat sy lig soms juis deur ons krake kan skyn.